Garden World langs Beyers Naudé in Muldersdrift is die voorste tuinbousentrum in die land. Ons kuier saam met JJ van Rensburg wat gesels oor Protech produkte vir jou lentetuin. Hallo julle, ek is JJ van Rensburg, tuinboukundige by Garden World, en vandag gesels ons bietjie oor groentetuine en hoe om jou groentetuin op sy beste te hou, op sy gesondste te hou en natuurlik dat jy die meeste vrugte daarvan kan pluk. Ons almal weet nou gedurende die inperkingstydperk het ons almal geleer ook dat dit baie belangrik is om jou eie groente by die huis te kweek. Maar wat gebruik 'n mens? Natuurlik heel eerste van alles, as plante gesond is, gaan hulle nie baie siektes kry nie. So hierso het ek Guano Flow. Guano Flow is 'n fantastiese deurdrenking. Jy kan die plante daarmee spuit, hy word deur die blare geabsorbeer. Baie hoog in kalsium, baie hoog in stikstof. Hy maak dat jou plante lekker sterk groei. So selfs as 'n mens kyk na al hierdie loofplante hier agter my, die blaarslaai en so aan. Dit is die tipe van ding wat jy onmiddellike reaksie op hom gaan sien. Dan moet ons kyk na jou fungusse. Natuurlik is jou fungusse altyd 'n probleem, veral as mense in die aand nat maak, veral as mense baie gereeld moet nat maak, dan kry 'n mens baie fungus siektes op die plante. Nou hier het ons Tenazol. Tenazol is 'n sistemiese produk, so mens moet altyd kyk na die gewas, dat jy weet hoe lank voordat jy eintlik die produk weer kan gebruik. Want dit kan tot en met 3 weke neem, ander is net 'n paar dae. So verskillende plante het natuurlik verskillende sisteme wat vinniger werk, verskillende metabolismes. So Tenazol werk baie goed as dit kom by jou blaarfungusse, soos byvoorbeeld jou poeieragtige meeldou, swart vlek ensovoorts. As 'n mens ietsie soek wat 'n bietjie meer 'n organiese basis op hom het, kan 'n mens jou Copperflow Plus gebruik. Nou Copperflow Plus werk vir al die verwelksiektes byvoorbeeld. As 'n mens kyk na jou fungus op die plante, baie goeie en baie veelsidig om te gebruik, en alles wat ek nou vir jou gee is veilig om op groente te gebruik. Dan kom ons by die insekte. Natuurlik, insekte is altyd 'n probleem. Nou insekte, mense het altyd ietsie nodig wat baie vinnig wurms, plantluise, wat ook al kan hokslaan. En hier kan 'n mens nou Kemprin gebruik. Nou Kemprin werk baie vinnig en hy hou ook nie baie lank op die plant nie. So weer eens, jou weerhoudingstydperk vir die Kemprin is baie vinnig. Dis eintlik baie kort. Die aktiewe bestanddeel is cypermethrin en is iets wat ons al baie lank al ken. So jy kan Kemprin kan jy baie maklik spuit as jy 'n vinnige reaksie wil hê. Dan kan 'n mens jou Mercaptothion gebruik, jou Avigard. Nou Avigard kan 'n mens gewoonlik gebruik op jou geharder insekte. As 'n mens kyk na jou besies, jou sprinkane en al daai geharder insekte, selfs ook baie van die sagteres. Ook ietsie wat baie van die boere al vir baie jare gebruik. So gaan kyk gerus vir hom. Dan kom ons by slakke, en slakke is altyd 'n probleem, veral as 'n mens baie gereeld moet nat gooi of as die tuin self net in 'n area is waar daar so meer vog is, dan gaan 'n mens altyd slakke kry. Nou jou Scatterkill for snails, Scatterkill vir slakke, het 'n diereafweermiddel. So hy het 'n troeteldier afweermiddel wat hy bevat en dis gewone citronella wat hulle daarbey saamgemeng het. So dis 'n baie goeie produk wat 'n mens kan gebruik vir slakke in jou beddings waar die slakke wel 'n probleem is. Maar nou, die groot een is altyd vrugtevliee. Nou kom ons gaan kyk gou-gou 'n bietjie daar by die vrugtebome na die vrugtevliee produk wat ons nou gaan gebruik. So voordat ons nou enigstins by enige insekdoders kom, kom ons gesels net bietjie oor die voeding. So heel eers van alles het ons natuurlik jou LAN, KAN, en dit word gebruik gedurende die tyd wanneer daar nie vrugte aan is nie, om lekker baie groen blare te forceer. 8-5 word gebruik sodra daar vrugte aan is. En dan natuurlik as 'n mens kom by jou Complete, dit is 'n eenmalige, eenseisoenlike behandeling. So 'n mens kan hom een keer 'n seisoen kan jy hom om die plant in water en hom benat. Dan kom 'n mens by ietsie wat natuurlik die vrugtevliee doen en dit is jou Spraykeel 5. So jou Spraykeel 5 gebruik 'n mens teen enige vrugtevliee, en dan die laaste enetjie is natuurlik jou Guanosol, is 'n stadig vrystaande tablet wat 'n mens om jou bome kan indruk. Garden World het alles wat jy wil hê en soveel meer. Besoek hulle gerus.